Goeiemorgen gemeente, het is voor ons verschrikkelijk vreemd om weer eens in een leeg kerkgebouw te wees. Maar voor elke wat vanochtend bij ons inskakel, of jij gemeentelid is of sommer net een bezoeker, waar welkom in elk een van jullie. Ons prachtig dat jij daar bij die huis tussen jouw familie en jouw vrienden ook een bijzondere ervaring sal hê sommer die Here. Wanneer ons ook vanochtend saam sy woord oordink en sommer net saam waar jy stil word in een baie onzekere tijd. Wat die afkondigings aan betref, jy sal nou weet, daar is geen gemeentelike activiteit op hierdie stadium nie, as gevolg van die inparking, maar is ook skoolvakantie. So op die kalender kan jy net sien dat daar eredienst is volgende zondag. Ons weet nou nog nie of ons kan by die kerk weer lidmate ontvang nie. Ons gaan nou vanavond hoor wat sê die president. Maar so ver preek Dominee Idries volgende week en dan Dominee Adrian die 25ste. Dr. Hans is ook met verlof, hy is bezig met sy PhD, so hy, as jy enige iemand een predikant nodig het, bel asseblief een van ons ander. Die diensgroep fysiekus, ons het net op die lijst Tannie Werna Pieterse, wat die knieoperasie ondergaan het. Ons vra ook dat as jy by die hospitale draai gaan maak, of siek is, asseblief laat weet ons, zodat ons ook in ons gebed aan jy kan dink. Dan die verjaarsdag bo 80, ons het 3, dan die Leonore de Wit, sy word die 12de 80, Pieter Orben, die 14de word hy 81, en dan Henny Oosthuizen, die 17de 85. Baie geluk aan julle, en mag hierdie jaar vir julle net gezondheid en vreugde inhou. Jy sal ook dan sien in die afkondigings wat ek op WhatsApp uitgestuur het, is daar een dankie van Dr. Dion en sy gesin, vir die bystand en meeleving tydens sy vrou se afsterwe. Dan is daar 'n hele lysie COVID gevalle. Ons dink dat ons nou 'n paar al beter is, waar ons baie dankbaar is, maar die mense wat nog redelijk siek is, is Wessel van Tonder, Sorina Dorfling, Aintjie Smit, Wouter Roo, hy is op hierdie stadium in Sunning Hill Hospital, Sandrie Leroux, sy is opgeneem in Unitas, en dan Amelia de Pree en Kornay en Tokkie van As. So wanneer hulle ook in hulle gebed stil word, asseblief dink ook aan hulle. Dan vra ons ook dat as hulle gediagnoseer word of positief toets, asseblief laat weet ons, sodat ons ook aan hulle kan dink, maar ons wil ook graag na hulle toe uitreik in die vorm van 'n omgeepakkie. So asseblief laat weet ons as hulle siek is, dan kan ons ook aan hulle dink. En ek onthou nou, oom Barend en Adrian het laat weet, hulle het ook COVID. Oom Adrian sal baie beter, maar Adrian kry nog 'n bietjie swaar. So, asseblief dink aan hulle in julle gebed. Hierdie goeders raak ons direk, almal van ons familie was al op 'n manier geraak deur COVID. So kom ons dink ook aan hulle wanneer ons stil raak vir die Here. Gemeente, ons gaan dan nou as 'n toetrede lied nie sing nie. Ons gaan vir 'n oomblik net stil word. Ek weet ons is by die huis en ons waarskynlik kinders wat rond hardloop. Maar ons gaan nou vra dat ons net vir 'n oomblik stil word terwyl ons na lied 3 en 5 luister, vonk 3 en 5. Ek het vir ons die woorde op die slideshow uitgetik. Nie met die doel om dit te sing nie, maar ook om net dit te oordink. En dan ook op daai manier, waar ook al jy is, door die Here toe te tree. So kom ons sit so en dan word ons net vir 'n oomblik stil.
Voor elkeen wat vanochtend met de klomp vrees sit, met onzekerheid en vraag in die hart, wil God ons met zijn teenwoordigheid in elke omstandigheid van ons leven, met die woorden van Jesaja 59 vers 1 en 2, kom vertroos. Die arm van die Heere is niet te kort om te helpen, en sy oor is niet te doof om te hoor nie. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons raak stil voor die Heere. Ons trouwe almachtige Hemelvader. Heere, wanneer ons vanochtend voor die stil raak, Heere, is het voor ons vreemd. Het is voor ons vreemd om saam te wees als gemeenschap van gelowiges bij een kerkgebouw waar daar niemand is nie. Het is voor ons vreemd om kerk te komen, en ons kan mekaar nie groet en omhels en vastdruk nie. Het is voor ons vreemd, Heere, om die naam op ons eie te moet besing. Heere, nie net is ons kerkgang, ons beoefening van geloof voor ons vreemd nie, maar die wereld waar ons ons tans bevind is voor ons een vreemde plek. Een alleen plek, een hartseer plek, een plek van soveel swaar kry en ellende. Maar Heere, ons wil toch nie vanochtend daar stil staan nie, ons wil toch in u teenwoordigheid, in u heiligheid kom stil word. Dankie dat ons nog steeds die geleentheid kan hê om by mekaar te mag wees, al is ons nie by mekaar nie. Om in die geloof verenig te wees en nog steeds by u te kan wees in u teenwoordigheid. En ons het nou in die lied gesing dat u groot is bo allemaal, dat u een God is wat bij ons is, dat u ons verlosser is. En ons bid, Heere, dat ons het ook in tye soos hierdie sal onthou. Ek het vanochtend een lang lijst van mense opgenoem wat siek is, gesinne wat geteister word. Ons bid, Heere, dat u ook genesing sal bring. Dat u sal krag gee en dat u sal bemoedig daar waar mense ook siek is. Heere, ons weet van allemaal, ons allemaal ken iemand vandag in een ICU of in een hospitaal of wat een of ander suurstof tekort het. Heer, ons dra speciaal vandag daai name aan u op. Ons bid, Heer, dat ons sal moedig bly, in die tyd sal hoopvol wees, en ook met liefde sal uitreik en aanraak, daar waar ons ons onself bevind. Wanneer ons, Heer, uit nou uit die woord gaan lees, help ons ook, dat ons daarin sal antwoorde kry, sal troos vind,
en ook iets van die teenwoordigheid sal beleef. Ons bid dit alles in die naam van Jesus. Hy wat eens op die tyd daar aan die kruis gehang het. Kaal, alleen en bang. Amen. Gemeente, ek dink die laaste tyd baie aan Jesus wat onregverdig daar aan die kruis gehang het. Vasgespijker, alleen, bang en in pyn. Maar voor ek aangaan wil ek graag vra dat ons in afwachting gesang 279 sing, voordat ons verder na die preek luister. Ek dink die laaste tyd baie aan Jesus wat onregverdig daar aan die kruis hang. Alleen, bang en in pyn. Dat op 'n punt kom en nie meer anders kan en uitroep, my God, waarom het U my verlaat? En dan hoor die mense daar rondom, hy roep hier die Eli, Eli. En omdat hulle nie die taal verstaan nie, dink hulle hy roep die profeet Eli om te kom help. En dan begin hulle vir Jesus spot. Daar waar hy alleen en in pyn is, onregverdig aan 'n kruis hang, spot die wêreld met hom. En dit bring my onwillekeurig by ons huidige omstandighede as gelowiges. Nog 'n lockdown, nog 'n vlaag, nog name, nie onbekende name nie, ons eie mense se name, ons familie, ons self het al siek geword, ons gemeentelede, iemand se vrou, iemand se man, kind se ouer. Die pandemie is nie meer iets wat ver is nie, dis naby, dis binne ons, dit is op 'n manier, raak dit elkeen van ons. En dit los ons bang en alleen en weerloos. En ja, ook met die gevoel, ook met die vraag, het God ons dan verlaat? En ons sug, soos ons nou in die lied gesing het, ons voel die Here hoor ons nie. Dit voel vir ons of sy oor weggedraai is van ons af, asof sy hande nie by ons uitkom nie. En dan spot die wêreld saam en sê, sien ek het julle mos gesê, daar's niemand wat julle kan help nie, God bestaan nie. En ek weet, ek voel nie altyd so nie. Ek weet, daar was al baie ander tye, waar God se grootheid en sy krag eintlik tasbaar was in ons lewens. Waar ons so naby aan hom gevoel het, waar hy uitkoms gegee het, en waar ons wonderwerk in ons eie lewe beleef het. Maar dis nie hoe ek vandag voel nie. Dit gaan net drof. Ewe skielik het 'n kind nie meer 'n ouer nie. Ewe skielik is ons gesin half. Ewe skielik gaan slaap 'n man vir die eerste keer in amper 30 jaar alleen. Vir die eerste keer is ewe skielik is ons finansiële sekerheid ingedrang. Ewe skielik is ons alleen en bang en weerloos en in vertwyfeling en dit hou ons wakker in die nag. Ons kan nie anders as om te vra en te wonder, het God dan nie weggeraak nie? En terwyl ek so met hierdie goeders worstel, praat ek en 'n vriend hierdie week oor Psalm 77. Nou kom ons hoor, hoe stel die nuwe 2020 vertaling dit. Psalm 77 vir die musiekleier op Jodotan van Asaf, 'n psalm. Ek roep hard na God. Ek roep om hulp.
Ek roep hard na God, so dat hy my moet hoor. In die tyd van my nood, soek ek my Heer. In die nag hou ek onvermoeid my hande uitgestrek. Ek is ontroosbaar. Dink ek aan God, dan kreun ek, kla ek, dan weifel my gees. U hou my ooglede oop. Ek is ontsteld en ek kan nie praat nie. Ek dink terug aan vervloë dae, aan vergange jare. Ek wil snags aan my harpspel dink. Met my hart wil ek kla en my gees deursoek. Sal my Heer ons dan vir ewig verstoot en ons nooit weer aanvaar nie en nooit weer genade betoon nie? Is dit vir altyd die einde van sy troue liefde? Het sy boodskap en sy beloftes van geslag tot die einde gekom? Het God vergeet om genadig te wees? Het God vergeet om medelee te hê? Of het hy in toren sy ontferming opgehef? Toe het ek gesê, dit is wat my kwel, die verandering van die Allerhoogste se regterhand. My gemeente, hierdie psalmdigter vroeg my dieselfde ding as waarmee ons vanoggend sukkel. Het God dan weggeraak? Hoekom sien ons nie God se ingrype soos in die verlede nie? Want sien, hoewel ons nie weet wat hierdie psalmdigter se omstandighede is nie, kan ons aflei dat sy grootste begeerte is dat God hom net sal help. Hy roep om hulp, maar dis verniet. Hy roep met die verwagting om gehoor te word, maar daar gebeur niks. Hierdie psalm bid onvermoeid, maar hy vind geen troos nie. Sy gedagtes oor God laat hom kreun en kla en steen. Dis vir hom so erg dat hy wakker lê in die nag. Hy is in sulke ongeloof oor sy omstandighede, dat hy eintlik nie eers kan praat nie. Hy het nie die regte woorde nie. Hy weet nie meer wat om te bid nie. En hy wonder, wanneer en hoe het God weggeraak? Hoekom is God so onsigbaar en so ver in my tyd van nood? En dan soos die mens maar is, begin hy wonder, of dit nie iets is wat hy gedoen het nie, dat God nou weg is nie. Dalk het God sy rug op hom gedraai, hom verstoot, omdat sy sonde dalk net te groot was. Dalk is dit wat hy verkeerd gedoen het, nou sy verdiende loon vir die omstandighede waarin hy is. Hy wonder of die Here nie nou genoeg gehad het van die mens nie, en uiteindelik sy getrouheid onttrek het nie. Het God nie dalk sy liefde nou finaal weerhou van mense nie? Het hy nie daai beloftes wat hy vir geslag tot geslag beloof het, nou begin terugtrek nie? Of het hy dalk het miskien vergeet om genadig te wees? Het hy dalk in woede sy ontferming en sy medelee opgehef? Hoekom is God net weg? Maar gemeente, hierdie psalm stop nie hier nie. Die psalm eindig nie by vers 11 nie. Dit is asof die wolke so klein bietjie wegtrek en daar in die son weer daardeur begin skyn. Asof hy 'n antwoord kry op hierdie vraag of God nie weggeraak het nie. Kom ons hoor wat sê die psalm verder van vers 12. Ek sal die Here se dade onthou. Ja, ek wil u wonders van vroeër onthou. Ek sal oor al u werke mymerend prewel. Oor die handelinge wil ek nadink. Dan gaan die psalm nog verder. O God, u weg is heilig. Wie is so groot God soos God? U is die God wat wonders doen. U het krag onder die volke bekend gemaak. U het u volk met krag van u arm losgekoop, die kinders van Jakob en Josef. Die waters het u gesien, o God, die waters het u gesien, dat het ineen gekrimp. Ja, die oerwaters het gesidder, wolke het water uitgegiet, donderwolke het gedreun, ja, u pijle het heen en weer geflits. Die geluid van u donderweer was in die stormwind. Weerligstrale het die wêreld verlig. Die aarde het gesidder en gebeef. Deur die see loop u pad. U weg deur die massas water. Maar u spore was onherkenbaar. U het deur die hand van Moses en Aaron
die volk soos klein vee gelei. En nergens lees ons in die psalm, dat die omstandighede van die psalm dichter verander het nie. Nergens lees ons dat hy van sy omstandighede gered is nie. Maar ons lees ons van vers 12 af, dat hierdie psalm dichter begin het om te onthou. Die wolk het begin wegtrek en die son het daardeur geskyn, en hy het sy fokus verskuif, nie van die hier en die nou, na die verlede toe. Die verlede waar God sy almag en sy wonders en sy genade, waar hy dit beleef en gesien het en onthou het. Hy het sy fokus verskuif na God se daad in die verlede, omdat hy geweet het, God se weg is heilig. Hy het gedoen, want hy het geweet, deur midde in die onrus en sy nood, en op sy tyd bring God uitkoms. Waarom kan mens hom vertrou? Hy besef hier van vers 12 af, dat God het nie weggeraak nie. Vir 'n oomblik ja, het sy omstandighede hom so verblind en so oorweldig, dat hy vergeet het wat God in die verlede gedoen het. Hy het vergeet van die uittog uit Egipte. Hy het vergeet van die deurtog deur die Rooi See. Hy het vergeet van die begeleiding deur die woestyn. Hy het vergeet dat God daar was, midde in elke oomblik van onsekerheid en vrees en alleenheid. Gemeente, dit gaan rof. Die intensiteit en die impak van die derde golf kon niemand van ons verbeel nie. Ja, het laat ons baie alleen voel en baie bang en baie hartseer en het los ons eintlik baie stikkend. Maar hierdie psalm wil ons vanoggend uitnooi om nie in die donker wolke van vandag te bly vaskyk nie. Dit wil ons uitnooi om terug te kyk en God se beloftes en sy getrouheid en sy medelye te onthou van die verlede. Maar het is soos 'n son wat deur hierdie donker wolke skyn. Want as ons terugdink en onthou van die verlede, daar waar Jesus aan die kruis vir ons gehang het, alleen en van God verlaat, weet ons dat hy nie daar bly hang het nie. Jesus het nie in die dood gebly nie, hy het opgestaan en hy het opgevaar en hy het vir ons sy gees gegee, sodat ons nooit weer alleen hoef te wees nie. Met haar laat ons omstandighede ons bang en alleen voel. Weet ons, ons omstandighede is altyd gevul met die teenwoordigheid van die Here. Hy is nie weg nie. Mag ons mekaar gedurig in hierdie tyd herinner aan die son, wat in die verlede so helder geskyn het, dat ons donker wolke ligter geword het. En mag ons dit doen nie net deur ons verhale en ons getuienisse en ons woorde nie. Maar mag ons mekaar herinner deur dade van liefde en omgee en uitreik. Moet die omstandighede ons vandag kan oorweldig. Dit is rof, dit is baie intens, dit laat ons stikkend. Maar hierdie psalm wil ons vandag uitnooi om te onthou. Te onthou dat God almagtig is, en dat ons omstandighede, maak nie saak wat dit is nie, altyd gevul is met die teenwoordigheid van die Here. Dis sy belofte aan ons, vir geslagte en geslagte, en hy sal dit nooit van ons onttrek nie. Amen. En dan kom ons sing dan nou as wegsendingslied en 'n gebed, gesang 281, van vers 1 tot 3, Ons gaan daarna, sonder enige aankondiging, ons geloof saam bely, waarna ons die seënbeder sal uitspreek, en dan sal afsluit met gesang 565, verse 1 tot 3. Nou, ek sal onthou, dis die baie bekende Magaliesburgse aandlied, en dis ook dan die gebed waarmee ek vandag die Here wil, die gemeente wil heen stuur. So kom ons sing nou gesang 281.
Ek glo. Ek glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here. Ons Here. Ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees. Gebore is uit die maag Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus. Gekruisig is. En ter hulle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. En wat opgevaar het naar die hemel. En sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel. Die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergewing van sondes. Ons sal te vrees. En 'n ewige lewe. Amen. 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 So is die Here dan 'n rotsvesting vir die verdrukte. 'N rotsvesting in die tye van benoudheid. En hulle wat sy naam ken, sal op hom vertrou, omdat hy die wat hom soek, nie verlaat nie. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus die Seun en van die Heilige Gees, is nou met u almal. Amen. Mooi Sondag vir elkeen van julle, bly veilig en wees verseker van Jesus se teenwoordigheid.